Willem Lotriet is die eienaar en Jonet Groenewald is die finansiële en versekeringsadviseur by Wilmar Insurance Brokers. Goeiemôre en welkom. Goeiemôre. Baie Lekker om met julle te gesels. Ja, dankie. Begin by jou, Willem. Wilmar, waar kom julle vandaan? Wat is die oorsprong? Vertel my van die geskiedenis. Jessie jong, baie jare terug het ek in versekering gewerk by 'n maatskappy en besef ek is redelik goed met wat ek doen en toe 22 jaar amper tot die dag terug besluit dis seker tyd om dit op my eie te doen. Het oorspronklik net gefokus op korttermynversekering. Die eerste klomp jare is maar taaf soos wat enige klein besigheid is. Dit werk uit jou kamertjie uit by die huis en het dit ontwikkel van daar af. Klomp jaar later was ons een van die groter onafhanklike makelaars en nou jaar op jaar wen ons diamanttoekennings by verskeie versekeraars. So ons doen baie goed en 'n klomp jare terug, ek sal sê so 5 jaar terug, toe besluit ek om uit te brei net om weg te kom van korttermyn alleen af en ons het die hele finansiële adviesgedeelte bygetrek om seker te maak ons kan ons kliënte omvattende dekking gee en heeltemal na al hulle belange omsien wanneer dit kom by finansiële beplanning. Jonet, dit is nou baie keer so dat mense stel korttermynversekering of versekering uit, want dit is te ingewikkeld. Wat sien jy gereeld by die kliënte? Dawie, wat ek gereeld sien, is dat mense sê hulle sal later daarna kyk of nee, ek het alles in plek of dit is gedek. En die ding is, die lewe wag nie vir daai later nie. Omstandighede verander, dinge gebeur. So byvoorbeeld as jy nou kyk, daar's baie kliënte wat vir my sê hulle is al 10 jaar of 20 jaar by hierdie versekeraar, hulle is doodgelukkig, hulle stel nie belang nie. Maar hoe baie was daai polis wat hulle het hersien in die 10 of 20 jaar wat hulle daar is? Daar gebeur so baie dinge in die lewe wat buite jou beheer is, soos COVID het gebeur, die onluste in Suid-Afrika wat gebeur. Dis baie belangrik, ek dink veral as jy 'n besigheidseienaar is, om risikobeplanning te doen en seker te maak dat daai polis wat jy het reg in plek is, want dinge verander, jou lewe verander, jou besigheid groei, jou huisinhoud verander, jou familieomstandighede verander. Selfs lewensversekering, as jy iemand is wat met jou hande werk en daar gebeur iets en jy kan nou nie meer verder jou werk doen nie. Ongeskiktheidsdekking en inkomstebeskerming is daar super belangrik om plek te hê sodat jy normaal kan aangaan en nog vir jou gesin kan voorsien. Maar jy moet tog vir die mense sê ons is anders. Hoe is julle anders? Weet jy, dis vir my baie baie maklik. Ek is een van daai persone wat wakker word Maandagoggend en baie bly is ek gaan werk toe. Ek geniet wat ek doen. Ek het baie baie passie vir die werk wat ek doen. En mense is vir my belangrik. Nie net die mense wat ek sien nie, maar die mense wat ek aanstel. Dis vir my belangrik om seker te maak dat elke persoon wat ek inbring in my besigheid in eerstens inpas by ons as 'n organisasie en inpas by die tradisie wat ek probeer bou en die spanbou wat ek probeer kry. En dat hulle dieselfde passie het as wat ek het vir mense, sodat hulle vir hulle kan omgee, die beste belange op die hart sal hê en sal seker maak dat hulle na daai mense omsien. Ek maak seker dat my mense word almal baie goed opgelei. Ek vat nie net 'n persoon van die straat af en sê daar gaan jy verkoop 'n polis nie. Ek vat hulle deur hele prosesse. Ek maak seker hulle word ordentlik opgelei, kry die regte kwalifikasies. Ja, net vinnig. Wat is daai belangrikste ding wat die kykers vandag moet wegneem? Dawie, dat dit nie net oor 'n polis gaan nie, maar oor gemoedsrus. Sodat jy seker maak al daai goed waarvoor jy so hard werk, jou besigheid, jou Ferrari wat jy moontlik het, jou mooi gesin wat jy by die huis het, dat al daai skapies mooi in 'n kraal is en beskermd is sodat as daar ooit iets gebeur, kan jy met 'n rustige hart gaan slaap en weet ek het alles in plek om seker te maak dat ek gaan oukei wees. En so sê Janet Groenewald en Willem Lottery, beide van Wilmar Insurance Brokers. Dankie dat julle vanoggend by ons. Dankie. Baie dankie Dit vir was my tyd.